Goeiemôre. Elke gelowige het hierdie diepe hinkering om te doen wat reg is. Vra jy dit ook? Wat kan ek hierdie week doen in God se oë wat reg is? Vriende, in Lukas 10 stuur Jesus 72 volgelinge, disippels uit met 'n baie bepaalde opdrag. Nou vriende, ek en jy moet besef, as ek en jy die regte ding wil doen, moet ons inval by God se missie. Here, nie my agenda, nie my planne hierdie week. Hoe stuur U my na my werk, na my skool, na my gesin, na my familie, na al die plekke waar ek betrokke gaan wees? Ek wil U gestuurde wees. En dan sê Jesus vir hierdie ouens, bid dat die Here julle sal toerus en dat hy sal voorsien op hierdie pad. Vriende, as jy reg wil doen, bid en vra die Here se wil. Laat sy koninkryk kom, want hy sê, as julle gaan, moet julle my koninkryk verkondig. Gaan verkondig my koninkryk. En dan sê hy ook 'n ander interessante ding, reis lig. Moenie 'n swaar reissak en ekstra sandale saamvat nie. Reis lig. Vriende, as jy die regte ding wil doen, gaan lig deur die lewe. Moenie so swaar bagasie saam met jou sleep. Staat maak op jou eie vaardighede en kwalifikasies en swaar reis. Die Here sê, reis lig, moenie dinge oordink nie. Vertrou my, bid en gaan dan en bring vrede. Wees vredemakers, bring genesing. Bring genesing vir hulle wat stikkend is in hulle harte en hulle siele. Bring verligting, want as jy die regte ding wil doen, dan is jy 'n disipel van hoop. En dan sê Jesus ook, onthou, ek stuur julle soos lammers tussen wolwe. Daar gaan mense wees wat jou nie aanvaar nie, wat jou nie wil ontvang nie. En vriende, dit is nogal vir ons 'n probleem, nê, want ons wil so graag aanvaar en erken word. Partykeer gaan mense 'n deur in jou gesig toeslaan. Hulle gaan jou unfollow of jou blok. En dis oukei as hulle jou nie in die vrede van Jesus ontvang nie, beweeg aan, leef vorentoe. En dan gaan hierdie ouens uit en hulle kom terug en hulle is bly en hulle sê, Here, groot dinge het gebeur en demone het vir ons geluister. En dan sê Jesus vir hulle, moenie daaroor bly wees nie. Daar's nog 'n groter rede vir blydskap. En dit is julle name is in die hemel opgeskryf. Vriende, as gelowige doen ek en jy die regte ding deur te bid en vrede en genesing te bring, God se koninkryk te laat kom. Maar ons vreugde is ten diepste in ons identiteit, dat my en jou naam in die boek van die lewe opgeskryf is. Dank die Here daarvoor. Dan doen jy die regte ding.